Maar een ding wat ons saamstem, 'n braaivleisvuur ruik soos vakansie. Ons gas vandag is familie. Wenner van Kokkedoortjie, die kinderkokgenerasie van die Kokkedoor familie. Ontmoet vir Edwin Tron. Edwin is so 'n inspirasie vir Unabel. Dit was seker moontlik haar first crush. Edwin, jy was 12 toe jy Kokkedoortjie gewen het. Waar kom jou liefde van kos vandaan en wat doen jy nou? Ek het maar eintlik van jongs af begin kos maak en net verlief geraak daarop. Ek het voordat ek aan Kokkedoortjie deelgeneem het by Steakhouse. Oh wow. Gaan werk daar op Booster. Ek wou eers uit hoërskool uit gaan net direk in die restaurant. Ek was so opgewonde. Kos maak is regtig in jou bloed. Nou is ek by die Institute of Culinary Arts net buitekant Stellenbosch. So jy is besig om 'n chef te word. Yes, deur die proses. So Edwin, jy het 'n klomp goed geleer maak by die steakhouse in Worcester, maar onder andere die cordon bleu. En toe vat jy daai cordon bleu, gee hom jou eie Edwin stempel en wen wragtig Kokkedoortjie. Ek het hom so 'n bietjie in 'n ander rigting ingevat vir Kokkedoortjie met die cordon bleu beesballe. Ek onthou hulle was baie geskok met daai naam vir 'n 12-jarige seun. Dis nogals rof. Jy het vir ons drie generasies van die cordon bleu saamgebring. Gaan jy vir ons wys wat jy gebring het? Aan die linkerkant sal die oorspronklike cordon bleu wees wat ek geleer maak het by die steakhouse. Baie tradisioneel, hoender, kaas, ham. Dit lyk soos 'n steakhouse, nee. Ja. Van daar af vir Kokkedoortjie het ons gegaan vir die cordon bleu beesballe. Wow. Selfde konsep, net fillet, mushroom sous by en 'n bietjie oven fries. En dan het ons my verfynde weergawe van vandag. Oh, sjoe. Dit is gevul met mushroom puree wat die mushroom sous element was, spinasie wat om dit gedraai was en bresaola. Dis 'n gedroogde bees element wat ook daar binne is. Dit saam met 'n wonderlike smoky boegoe braai jus. Edwin, jy het ons nou so lus gemaak vir steak. Maar kom ons wees nou eerlik, die steakhouse op die dorp waar ons vakansie hou is maande voor die tyd vol bespreek. En niemand is eintlik lus om mooi aan te trek en steakhouse toe te gaan nie. Dis mos nou maar baie makliker om met 'n kortbroek en plakkies by die vuur te sit en jou eie steak te braai, né? Vir julle goue middeweg opdrag. Sit koppe bymekaar en maak vir ons 'n gesellige steakete oor die vuur. Soos wat Edwin sy Gen Z stempel op die Gordon Bleu geplaas het, moet julle vir ons 'n ikoniese steakgereg herskep as 'n ontspanne kampeergereg met ekstra flair. Dit moet 'n deelbord wees genoeg vir 4 mense en saam met dit met julle 'n loaded styselgereg bedien. Dink aan frites, knoffelbrood, miskien dalk roosterbrood. En dit hoef nie 'n restaurantsteak te wees, medium, medium rare nie. Dit moet net 'n gereg wees wat kan staan en lekkerder raak soos wat dit staan. Loaded beteken basies 'n gereg met 'n klomp goed bo-op gesit. So vir julle intergenerasie kykie na die braai, soek ons 'n styselgereg wat belaai is met ietsie groenterig, ietsie slaaierig en ietsie souserig. Alles in een. Trots geborg deur Toyota.